Tel jou seëninge. Die Here se hemelse krag het alles vir ons gegee wat ons nodig het om elke dag reg te leef en in 'n persoonlike verhouding met Hom te staan. Dis pret om te sê medulla oblongata. Probeer dit. Me, du, la, op, lon, ga, ta. Medulla oblongata. Maar weet jy wat dit is? Dit is die deel van jou brein wat reg op die boopunt van jou rugmurg sit en dit tree op as 'n boodskapdiens. Jou brein stuur boodskappe uit om vir die res van jou lyf te sê wat om te doen. Jou rugmurg stuur terselfdertyd boodskappe terug na die brein toe om te sê waarmee die liggaam besig is. Al hierdie boodskappe word deur die medulla heen en weer gestuur. Die medulla beheer ook jou asemhaling, jou spysverteringsstelsel, as ook jou hartklop en bloeddruk. Dit word jou autonome funksies genoem. Dis die dinge wat jou lyf doen sonder dat jy daaroor hoef te dink. Stel jou voor dat jy elke keer vir jou hart moet sê om te klop of om vir jou longe te sê om asem te haal. Elke keer uit te asem en weer in te asem. Die medulla doen al hierdie dinge vir jou. Selfs dinge soos hoes, nies en sluk. Het jy al ooit gedink aan al daardie dinge wat God vir jou hanteer? Soos om te sorg dat daar lig is vir jou om in te asem. Hy maak seker dat die son elke oggend opkom. Maak jy ooit tyd om jou seëninge te tel? En as jy dit tel, kyk jy dan na die vingers wat jou help om te tel? Of die brein wat vir jou sê hoe om te tel? Of dat jy 'n stem het om mee te tel? God se grootheid en sy geskenke is oral om jou. Onthou om God te dank vir elkeen van hulle. Onthou om dankbaar te wees. Kom ons bid saam. Liewe Here, U het my geseën op ontelbare maniere. Wys my elke dag iets nuuts waarvoor ek U kan dank. Amen. Verwonder jou, 'n feit vir die dag. Ons almal weet dat ons brein baie belangrik is. En vir daai rede moet ons dit gereeld oefen en mooi daarna kyk. Hier volg 6 basiese maniere om dit reg te kry. Maak seker dat jy altyd beskerming op jou kop het, soos 'n helm, wanneer jy fiets ry. Eet gesonde kos wat jou brein help om krag en energie te kry. Doen fisiese oefeninge wat jou brein help om gesond te bly. Slaap ten minste 8 ure 'n dag om seker te maak dat jou brein kan rus en dat dit kan herlaai. Maak seker dat jy genoeg boeke lees om jou brein te ontwikkel. En dan, die beste van alles, maak seker jy speel 'n paar speletjies. Daar is so baie bordspeletjies en selfs 'n paar videogames wat jou gaan help om jou brein aktief te hou en 'n paar nuwe vaardighede aan te leer. Moet nooit vergeet van al die dinge wat God elke dag vir jou doen nie. Jy het seker al die gesegde gehoor, tel jou seëninge. Nou doen dit vandag. Maak 'n lysie van God se geskenke aan jou. Voeg daarby ten minste een ding wat jy nie kan sien nie, een ding wat jy die hele tyd gebruik en een ding waaraan jy nog nooit voorheen gedink het om God voor te dank nie.